Jammer vir dit. Maar ek kan nie help nie. Dis baie lekker. En my ma het my geleer ek moet nie praat met kos in my mond nie. Dis hoekom ek eers myself verskoon het, maar nietemin, dis nie waar ek gekom het nie, dis nie waar ek wil praat nie. Ek is baie teleurgesteld in ons president. Hoe? Hoe? Sê my net hoe. Hoe the hell kan sy slaap terwyl hulle besig is met een van die belangrikste speeches of toesprake wat nou is afhangende van daai speech van ons land? Ons land hang af van daai speech en sy voel wat in leiding is van die land, sy gaan 'n nap vat. Ek consider ons president a true mogul. Hy's 'n mogul, a parliament mogul, a political mogul. Hy's true Jay-Z. Ek dink die rede hoekom die ou so moeg is, hy het te veel Beyoncé's. Raak 'n bietjie ontslaaf van die klomp Beyoncé's wat hy het. Dan sal sy nie so slaap in die parlement nie. Nog 'n ding. Ons parlement is deesdae soos 'n ou see, 'n ou strand, 'n ou beach. Want julle lê nou al soos uitgespoelde visse in die parlement. Wanneer dinge belangrik is. Dan wil ek sê ons moet die protes mooi kyk. Ek voel daar's 'n goeie side towards die protest. Ons mense wat in leiding is van sport van hierdie land, veral vir die Olimpiese spele. Asseblief mense, neem deel van die protest. Julle wat deel is van die Olimpiese spele, neem deel aan die protest asseblief. Gaan kyk, want julle is besig om 'n paar goeie deelnemers te mis. Het jy gesien hoe wat 'n groot klippe die mense optel om te gooi? Daai en hy gooi hom hier agter die oor uit. Hy gooi hom hier agter die oor uit. Wat beteken hy's goeie mense vir diskus. Sy kan hom gebruik vir diskus speel. Dan sien ek hier's 'n paar manne wat diving lessons sal vat van die Kaspers af. Hulle vat diving lessons van die Kaspers af en om op teer te dek is 'n goeie begin. Van kyk, water maak ook 'n klein bietjie seer as jy nie weet hoe om te duik nie. Maar ek sien hulle oefen nou al vir diving lessons van die Kaspers af. Dan is hulle besig om 'n paar goeie atlete ook te mis. Paar goeie hekkie springers. Ek sien hulle is baie goed in wegraak. Spoed se baas. As 'n hele paar spoedvrate daar binne. Julle dink Usain Bolt is die vinnigste. Ek het sopas gisteraand gesien ons het baie vinnige mense in ons land. Nog 'n ding. Ek sien die army kan paar van die manne gebruik. Hoekom die manne staan vas vir 'n bullet en ek sien hulle goeie crawling skills. So ek voel julle moet die manne gebruik. Gaan kyk 'n bietjie wat gaan aan by die protest en gaan kies die manne uit, man. En ek voel as julle net mooi kyk, die manne gaan aan oor die free education and for all en wat. Maar het julle gesien wat die, of was dit net ek? Het julle gesien wat die kinders aan, die tipe klere wat die kinders aan het? Hulle het vir my gelyk soos 'n fashion show gone wild. 'n Fashion show wat 'n verkeerde wrong turn gevat het. Dan wil ek aan die studente vra: Wat het McDonald's vir julle gemaak? Ek wil nie weet wat het McDonald's vir julle gemaak. McDonald's het vir julle niks gemaak nie. Nadat dit my favourite eetplek is, voel julle wil die ruite breek van McDonald's. Dit was lelike maniere. Julle kom met julle lelike maniere na Happy Meal toe. Oh, Happy Meal, wat het Happy Meal weer gemaak? Niks nie. Julle worry is nou aan die arme kindjie wat daar in die venster sit die, met sy pa nie. Jessie, maar julle lelike maniere, julle brand historiese geboue af. Klaviere oor 3 miljoen rand brand julle af. Julle is kwaai. Nadat hierdie land geken is vir sy geskiedenis en dit is wat die toeriste na ons land toe bring. Maar ek wil vir julle sê, gaan voort, geniet dit. Hou so dik. En kyk hoe ver julle kom. En ek is baie teleurgesteld in waartoe ons land op pad is. Maar anyway, ek gaan nie my dag spoil nie, want ek weier dat die dag is om te lieflik hier buite en om te lekker sonnig en ek voel om te lekker fresh. So aan my woorde aan julle is, geniet hierdie Vrydag en geniet hierdie dag en geniet die weekend en gedra vir julle asseblief. Lief vir julle, pas julle op. Op hierdie Vrydag voel ek soos hierdie lyk met hierdie lekker pak biltong.